Kai vertel. Episode 8: Die bruid van Howick. Die pad tussen Pietermaritzburg en die kus draai soos 'n slang deur die heuwels van KwaZulu-Natal. Net buite die dorpie Howick stort die Umgeni rivier met 'n donderende vaart oor die kranse neer, die beroemde Howick waterval. Vandag lok dit toeriste, fotograwe en piknikgangers, maar die plaaslike mense fluister van iets anders. 'n Bruid wat nooit haar huwelik voltooi het nie. Die verhaal begin in die vroeë 1900. Niemand weet presies wie sy was nie. Sommige sê sy was 'n plaasdogter van die omgewing, ander dat sy uit 'n gesiene familie in Pietermaritzburg gekom het. Wat almal saamstem, op haar huweliksdag het sy in 'n sneeuwwit rok gestaan met blomme in haar hare en 'n toekoms vol hoop. Maar iets het daardie dag verkeerd geloop. Sommige vertellings sê sy is deur haar bruidegom verlaat net voor die seremonie. Ander sê sy het haarself in die Umgeni gestort in 'n oomblik van wanhoop. Daar is selfs die wat glo sy en haar man het op pad na die onthaal in 'n ongeluk omgekom net hier naby die waterval. Wat ook al die waarheid is, die einde was altyd dieselfde. Die jong bruid het nooit weer huis toe gegaan nie. Al dekades lank vertel mense dat hulle haar gesien het, net na sononder, as die mis begin optrek uit die kloof, beweeg sy glo tussen die bome, haar rok klam en swaar, haar gesig bleek soos die maan. Party sê sy sweef reg oor die waterval self, die wit van haar sluier amper wegkruipend teen die spuitende water. Reeds in die 1930s het reisigers op perde gestaak en stil geword toe hulle glo 'n vrou langs die rivier gesien het. Toe hulle nader stap, het die figuur eenvoudig in die mis verdwyn. In die 1960s het 'n groep jong mense by die waterval gekamp. Hulle sweer hulle het gelag en gesels tot een meisie skielik gil: "Wie's die vrou in die rok agter ons?" Toe hulle omdraai, het daar net 'n nat voetspoor oor die klippe gelei en dan niks. Die vreemdste is dat mense dikwels 'n klam, koue hand voel asof iemand aan hulle arm raak. Een vrou wat in die 80s hier gaan stap het, het vertel, sy het gevoel hoe iemand haar pols vashou. Sy het omgekyk, maar sy was alleen, en tog was haar arm nat, soos uit die rivier self. Vandag nog vertel gidse dat hulle toeriste waarsku: moenie te laat by die waterval bly nie, want daar is van die werkers wat weier om na donker die paadjies te loop. Een het selfs beloof hy het haar sluier in die wind sien waai. Toe hy sy maat roep, was daar net die ruis van water. So, as jy ooit op 'n stil aand langs die Howick waterval staan en jy sien 'n wit figuur deur die mis beweeg, onthou, dit is dalk nie 'n toevallige weerkaatsing nie. Dit kan die bruid wees, nog altyd op soek na die dag wat sy nooit gehad het nie. Ek is Kai, en ek dink dit was die mis van die Howick waterval. Of was dit? As jy meer spookstories of legendes wil hoor en saam ons gril en wonder, onthou om die hou van knoppie te druk en te subscribe vir die volgende episode saam Kai vertel. Elke Sondagmiddag 12 uur hier op Boekwurm.